As jy gedink het dat die perfekte pasta dus nie bestaan nie, gaan ek vir vandag wys hierdie knoffel spek en botter pasta. So sit jou voorskoot aan en kom, laat ons kook. Kook water met 'n bietjie sout in 'n pot en dan gaan jy omtrent die hele pak spaghetti ingooi en kook vir omtrent 8 minute. Dan in 'n lekker warm pan gaan jy omtrent 5 lepels botter ingooi, sommer lekker opgehoop. Terwyl dit smelt, gaan jy nog 2 eetlepels olyfolie ingooi en dan jou pakkie spek. Soos jy weet kan botter en spek baie gou-gou aanbrand, so maak seker dat dit op 'n lae hitte gestel is. En dan gaan jy jou spek braai vir omtrent 2 minute. Na 2 minute gaan jy 2 groot eetlepels knoffel bygooi. Gevolg met 'n handjie vol vars pietersielie. Roer dit nou deur en dan gaan jy die spek lekker goed deurbraai tot gaar. Stel jou plaat op 'n baie lae hitte en skep nou jou pasta by die spek in. Dit is baie belangrik om te onthou dat spek baie souterige vleis is, so dit is nie noodwendig nodig om enige sout by hierdie dis by te sit nie. Nadat jy jou pasta ingeskep het, gaan jy dit goed deurmeng in hierdie knoffel en botter sous. Rond hierdie dis af met fyn gemaalde peper, vette kaas en 'n bietjie vars koriander. Hierdie dis kan maklik tussen 4 mense gedeel word. Bedien dit met jou gunsteling rooi wyn en vars gemaakte brood vir hy knoffelsous. Ek hoop jy hierdie video geniet en laat weet my of jy dit gemaak het. Onthou om dit met jou familie en jou vriende te deel. En dan sien ek jou volgende keer. Groete by die huis.